Vandag 21 November staan Blits Fokus, ek Annemarie en François in solidariteit saam met die vroue teen geslagsgebaseerde geweldbeweging reg oor die wêreld. Dit het begin in Suid-Afrika by Women for Change, waar die syfers van geslagsgebaseerde geweld, verkrachting, moord op vroue en dan geweld teen kinders oorweldigend hoog is. En as jy kyk na ons land, na Namibië, dan is daai syfers net so oorweldigend. Daar word op hierdie stadium beweer dat as 'n mens afrond, word daar tussen 13 en 15 vroue 'n dag. Dis nou as jy die syfers in totaliteit vat en jy rond op en af, dan word daar tussen 13 en 15 vrouens per dag vermoor, geslaan, verkrag. Geslagsgebaseerde geweld word op hulle toegepas en ons by Blits Fokus wil net sê ons staan saam met die beweging teen dit. Trek jou swart aan en gaan sit stil vir 15 minute, lê stil. As jy nie by 'n ontmoetingspunt bymekaar kan kom nie, maak seker dat jy dit sommer by jou huis of in jou kantoor doen. Maak seker jy is aan die regte kant van geskiedenis vir hierdie beweging.